Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons op 'n Saterdagoggend, en ons is besig hierdie week met die ritme van God is kreatief en hy roep jou om hom te volg met jou hele lewe, ook met jou Saterdag lewe. En baie keer kan ons iets hê van 'n Sondag godsdiens en baie ander dae van die week werk ek en Saterdag is my naweke en speel ek en kuier ek, en God's nie altyd te welkom in al die dae nie. Nou ons gaan 'n beginsel vandag weer na kyk van ken God in al die dae van jou lewe. Kom ons gaan lees dit in Spreuke 3 hier vanaf vers 6 af. Hy sê: "Vra na die wil van God in alles wat jy doen. Hy sal die regte pad vir jou wys." Hy sê vra na die wil van God in alles wat jy doen. Hoeveel goed pak ek en jy aan sonder om God te vra? Ja, baie keer as dit kom by, Here, hoe moet ek Bybel lees? Here, wat moet ek met my geld doen? Dan vra ons na die Here. Of, Here, ek het 'n krisis met my kinders, ek het 'n krisis in huwelik. Here, ek het 'n krisis in my werk. Here, gee my u planne. Maar hoeveel van ons gaan ook met die Here of gaan na die Here toe met ons hele lewe? Here, vandag is Saterdag. Ek het stokperdjies, ek het speelietjies, ek het dinge wat ek vir myself doen. Is hierdie dinge altyd in die wil van die Here? Is dit altyd deel van sy plan vir jou lewe? En dis die beginsel om God te vra vir alles wat ek doen, om sy wysheid in alle areas te gebruik. Nie net in die krisisareas nie, maar ook in die plesierareas, ook in die lekker van die lewe. Is God deel van hoe jy gaan visvang? Is God deel van hoe jy saam met jou kinders rondloop en fietsry en speel? Is God deel ook van jou plesier en dit wat jy geniet in die lewe? En waar kan jy sy liefde dan ook op daai dae wys? Hoe kan jy ook op daai dae instrument wees van God se liefde vir hierdie wêreld? Kom ons gee ons hele dag, ons hele week, ons hele lewe vir God. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons u wil kan vra vir alles wat ons doen. En daarom vra ons ook u wil vir vandag wat voorlê. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ek herinner jou ook, môre Sondag is dit weer die woord, ons erediens saam 8:30 en 17:30, en dan is jy ook welkom om saam met ons hierdie ritmes te begin leef. Gaan kyk gerus op www.als.org.za, klik op Lewe met Ritme en leef dit saam met ons. Goed gaan, sien jou môre.